So wat as jy nie weet waar om te begin of watter tipe besigheid om te begin nie? Wel, maak net seker dat jy nie heeltemal stil staan nie. Dit is beter om enige rigting in te neem en aksie te neem en momentum te bou as wat dit is om heeltemal passief te wees. En gebruik jou circumstances en environment en die resources wat jy nou het om te kyk of jy nie 'n besigheidjie bymekaar kan sit nie. Kyk selfs na jou skills, jou assets en jou networks om te kyk of jy nie daaruit 'n klein besigheidjie kan bou nie. Andersins, sit op jou bed en skryf vir jouself op 'n stukkie papier 10 opsies neer wat jy kan kies om vandag onmiddellik 'n besigheidjie mee te kan begin. En kies een en go for it. Solank jy net aksie neem en iets begin doen. En wie weet, dalk word hierdie 'n baie groot suksesvolle besigheidjie wat baie inkomste vir jou kan genereer. Maar selfs as dit nie doen nie, gaan jy soveel lesse leer en ervaring opdoen tydens hierdie journey as 'n entrepreneur wat jy dan kan toepas in jou volgende besigheid om jou volgende besigheid soveel meer suksesvol te maak. Soos jy hierdie pad stap met hierdie klein besigheidjie, gaan jy ook verbeter as 'n persoon en jou horison gaan verbreek en jy gaan begin geleenthede raak sien wat jy nie voorheen sou raak sien as jy nie hierdie klein besigheidjie begin het en dadelik vandag begin aksie neem het nie. Ek gebruik nou nog lesse in my besighede vandag wat ek geleer het uit besigheidjies wat ek op laerskool en hoërskool en universiteit bedryf het. En alhoewel daardie besigheidjies nie meer bestaan nie en baie van hulle gefou het, gebruik ek daardie lesse om my besighede vandag suksesvol te maak. En ek weet, dit voel baie risky om 'n besigheid te begin. Maar onthou, dit is ook baie risky om nie 'n besigheid te begin nie. Dit is ook baie risky om nie aksie te neem nie. So neem aksie, vat jou eerste tree, begin momentum bou. Jy gaan soveel lesse en ervaring opdoen wat jou gaan help in die toekoms om die regte besluite te neem en die regte besighede te begin. So moenie bang wees nie. Vat daai eerste tree.